Dit is hoekom ons by mekaar. Dat dinge kan gebeur as ons by mekaar is. Dat die werk van die Here geopenbaar kan word wanneer ons by mekaar is. Die woord van die Here sê, moenie die onderlinge byeenkomste verwaarloos nie of verontagsaam. Want hierso kan jy meer kry as wat jy kry as jy alleenig is. Want die gebed van die regverdige dra baie krag. Imagine net, as die gebed van 100 regverdiges daar om jou is en jy bid saam. En terwyl ons bid vir mekaar, en daar so is worship, en lofliedere, en aanbiddingsliedere wat gesing word vir ons koning, ons Vader, ons Here, ons Skepper. Hoe amazing is dit dan nie, wat sy krag hierso gaan wees, en wat losgelaat gaan word hierso, sodat mense genees kan word. Is dit nie my come on people, is dit nie amazing? Kom ons ken die Here met ons. Dit is amazing. Halleluja, halleluja. My tannie, hallo. Ek sien jou nie eers nie, help om terug. Ek is my bang vir hy tannie. Hulle sê 'n moeder wat een seun groot gemaak het, sien ek nog voorkans. Soos my vrou, wat 'n moeder is van 2 seuns, begin ek nou 'n bietjie uitlos. Maar 'n moeder van so baie seuns, los hulle heeltemal nie. Hulle is mos so. Ja, hulle is mos sterk. Nee, daai vrouens is sterk. Kyk, dit is nou nie om 'n kinders groot te maak, is 'n maklike ding. Ons kry mos nie, daai is net genade van die Here. Daai is net die genade van die Here, want as my kinders, ons wat net my kinders, as my kinders ons groot geword het, soos wat ek hulle geleer het, toe hulle nog klein was, nee, dan was daar chaos geweest, want toe ek nie die Here gedien. En ek kan vandag sê, dank die Here vir die genade, om my kinders, laat u my tekortkoming en nie oorgedraai het met my kinders. Dit is net amazing. En ons kinders is ons rykdom. En ons sê, ja, dit so, ons kinders is ons rykdom. En ons het nie nodig om net natuurlike kinders te hê, biologiese kinders te hê nie. Ons gaan baie kinders hê. Baie geestelike kinders. Want as ons staan en ons is as kinders van die Here, dan kan jy seuns en dogters sê in die gees, vir wie jy 'n vader en 'n moeder is. Kom nou. Dis ons werk, dis ons funksie daar. Dit is ons funksie daar. Amen. Dis lekker om die Here te dien. Amen. Daar sê, amen. En daar so 'n prentjie wat Boetie vir my opgesit het, en toe ek hom sien daar so, toe dink ek, dit is die leeu van Juda. Want ek wil met u praat oor wie? Hoor mooi, ek wil met u praat oor wie? Jesus. Ons gaan nou sien oor wie ons gaan praat. Wie? As jy dink ek wil oor jou praat, maak jy 'n fout. Ek wil met jou praat, maar gaan nie met jou praat oor jou nie. Ek gaan met jou praat oor iemand anders. Ek gaan met jou praat oor iets anders, wat eintlik met jou liggaam en met jou doen en late nie veel uit te wy of veel te doen het. Bedoelende, ek gaan nie dit aanspreek vandag. Jy gaan vandag self besef, dinge wat jy doen en hoe jy dink, is partykeer nie so heeltemal 10-4 soos wat dit veronderstel is om te wees. Dis nie heeltemal so reguit, soos nie. Ons moet ons pad, die hou moet reguit geslaan word. Die pad moet reguit geloop word. Kom, is dit nie so nie? Wie? Ons begin met wie? Kom ons kyk daarso. Wie? Wie se verslag sal jy glo? Kom ons kyk na die eerste een. Jesaja 53 vers 1. Waar is julle swaarde? Kom, wys by. Waar is julle, daar sê. Daar kom hulle so stadig, maar seker nie daarso. Daar sê, Jesaja 53 vers 1. Wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Wie se verslag sal jy glo? Sal jy 'n menslike verslag, mens wat jou iets kom vertel, glo? Of gaan jy wat die woord van die Here vir jou sê,
glo. As ek vir jou nou kom sê, ja, dit is alright, jy kan maar gaan steel as jy honger is. Maar die woord van die Here sê, jy mag nie steel nie, jy sal nie steel nie, want dan sal die koninkryk van God nie beerwe nie. Vir wie gaan jy glo? Vir wie gaan jy glo? Jy gaan die woord van God glo. As jy my gaan glo, het jy moeilikheid. Want ons vertel te veel stories vir mense, wat nie heeltemal die waarheid is. Die woord van die Here sê, hoekom ek altyd aandring dat jy jou swaard by jou moet hê, is jy moet my as prediker kan toets aan die woord van God of ek die waarheid praat en of ek nie miskien net so 'n stukkie van die woord verdraai nie. Want dan is dit nie meer die volle waarheid wat aan jou verkondig word. Wie se verslag sal jy glo? Of gaan jy elke keer as jy die woord van die Here vat, gaan jy die woord van die Here so lees en skrif so uit konteks uitdraai, dat hy verslag eintlik by jou gaan pas. En dat jy jouself kan regverdig vir die dinge wat jy doen. Hy sê daarso, wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Gaan jy glo wat 'n mens vir jou sê? Gaan jy glo wat 'n politikus vir jou sê? Of gaan jy glo wat 'n kind van die Here jou vertel? Onthou wat ek sê nie 'n Christen nie. Ek sê nie Christen nie, ek sê 'n kind, 'n ware kind van God. Vir wie gaan jy glo? 'n Ware kind van die God. Hoe gaan jy weet hy gaan die waarheid? Hoe gaan jy weet hy praat die waarheid? Want dit gaan 'n lyn wees met God se woord. Amen. Wie se verslag? Romeine 8:28. Ek sê nie vir Romeine 8. Hy sê en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, luister dan, alles te goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Nou daar's nou 'n bietjie 'n kruks daarso. Ek sê wie het die finale sê in jou lewe? Wie het die finale sê in jou lewe? Ja, God het die finale sê in ons lewe, maar pas ons dit toe. Of het my pa die laaste sê in my lewe? Of het my ma die finale sê in my lewe? Of my moeder of my sussie? Of een van my vriende? Of die pastoor? Of die polisman? Wie die laaste sê, of die finale sê in jou lewe? God het die laaste sê in jou lewe. Wanneer het hy die laaste sê in jou lewe? Wanneer jy hom lief het. Want as jy God nie lief het nie, dan gaan jou eie kop volg, dan het God nie meer die finale sê in jou lewe nie. Dit is wat ek en jy dink, ja. Maar God het nog steeds die finale sê in jou lewe. Want sy hand lê jou lewe. Nou dit, in sy hand lê jou lewe. En hy gaan bepaal wat 'n pad jy stap. Hoe ver gaan jy jou toelaat om 'n pad te stap en 'n draai te gaan loop? Hoeveel seer gaan jy kry daarso tot voordat jy by jouself gedoop gaan word op jou knieë en hom aanneem as persoonlike verlosser maak. Ons is eintlik baie stupid. Ja, ons wil die Here dien met alles wat in ons is, maar ons wil eers al die sypaadjies, afdraai paadjies en hy moet gaan vang en dan kry ons bitterlik seer. En na 'n paar jare dan kom ons nog wat stikkends en krimpelend en vol krene en stene en krimpel kom ons terug na die Here toe. Dan sê die Here vir hom, baie welkom terug, ek is bly hierso. Maar kyk hoe lyk jy nou? Maar weet jy wat? Jy sal nou heel gemaak word, maar die storie wat jy vertel, our story is his glory. My storie, my getuienis sal gaan tot die eer van die Here en tot glorie van God. En ons weet dat hulle wat God liefhet, alles te goeie sal meewerk. Hoekom gaan dit gebeur? As jy die Here dien in gees en in waarheid, en jy het God lief bo alles in jou lewe, dan sal die dinge wat jy doen ten goeie meewerk elke keer, because why jy gaan toelaat dat die Heilige Gees jou raad gee en jou leidsman wees. Amen.
Volgende ene, Romeine 8:31. Wie kan teen jou wees as God vir jou is? Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? As God vir jou is. Wat ek sê, as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Nou wat beteken daai as? As God vir jou is, wie kan teen jou wees? Wanneer sal God vir jou wees? Wanneer jy hom dien met alles wat binne in jou is. Wanneer jy hom aanneem as jou persoonlike verlosser en saligmaker. Wanneer jy hom ken in jou wandel en in jou weet. Dan is dit wat jy daar sal sê, wie kan teen my wees? Die psalmdigter sê vir ons daarso. Hy sê, ek is so sterk in die gees van die Here. As hy aan my kant is, kan 'n bende by storm loop, niks sal my oorkom nie. Daar kan 1000 aan my een kant val en 10.000 sal aan my ander kant val, maar die onheil sal my nie tref en my nie oorkom nie. Kom nou, dan is dit, as God vir my is, wie kan teen my wees? Wat probeer ek sê? Ek persoonlik wil hê God moet vir my wees. Wat moet ek doen om God hier binne te kry? Ek moet lewe volgens sy woord. Ek moet lewe volgens sy woord. Ek moet doen wat hy vir my sê om te doen. En nie wat ek net wil doen nie. Ek moet doen wat hy van my verwag om te doen. Nie wat ek dink die beste is nie. Ek moet hom raadpleeg om te seker te maak die ding waartoe ek op pad is en die pad waartoe ek op pad is en die pad wat ek besig is om te loop is die pad wat hy vir my uitgekies het. Dan op daai pad sal ek loop en die onheil sal my nie tref nie. Op daai pad sal ek loop, bendes kan my storm loop, maar ek sal niks voorkom nie. Hoekom nie? Want my lewende God gaan daai fight vir my fight. Hy gaan die onheil vir my afweer voordat dit my tref. Dit is wanneer dit gaan gebeur. Dit is wanneer dit gaan gebeur. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Romeine 8:32. Hy sê, hy wat self sy eie seun nie gespaar het, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie het jou lief met 'n ewige liefde? Johannes 3:16 sê dit ook. Hy sê, wat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ons sal hom beerwe. Wie het jou lief met 'n ewige, onvoorwaardelike liefde? Kom, ek gaan vir so iets vra. Wie, wys net of my, wie is getroud of wie was al getroud? Alright, het jy al met jou gade 'n argument gehad? Gaan nie. Wat sê jy van nie? Groot argumente. Ja, ek en Antoinette het ook al groot argumente gehad. Baie groot argumente gehad. Maar as ek en sy besluit ons is vir mekaar lief, met 'n onvoorwaardelike liefde. Met ander woorde, jy gee liefde sonder om iets terug te verwag. Dis onvoorwaardelik. Sê ek vir jou nou, jou argumente gaan soos mis oor die son begin verdwyn. Want dan gaan dit nie saak maak wat sy maak, jy is nog steeds lief vir haar. Dan gaan dit nie saak maak wat jy maak nie, want sy is nog steeds lief vir jou. Dit gee jou nou nie die reg om te maak net wat jy lus het. Want dan lewe ons, 'n onvoorwaardelike liefde beteken, as jy lewe spesifiek net vir die ander persoon, om dit vir daai persoon so maklik en so lekker as moontlik te maak. Jy gaan niks doen om daai persoon te benadeel nie. Jy gaan niks doen wat jy weet daai persoon nie van hou nie.
Kom nou, het is so lief met God ons. Het ons lief met 'n onvoorwaardelike liefde. Met ander woorde, dit maak nie saak wat ons doen en wat ons al gedoen het nie. Hy is nog steeds lief vir ons. As ons al kom en ons gaan ons sondes bely, dan sal hy kom en as ons nader aan hom kom, dan sal hy nader aan ons beweeg. En dan sal hy kom en hy sê, welkom by my terug. Ek is so bly jy is hier, want ek is so, jy is so kosbaar vir my. Ek is so oneindig lief. Kom net hier. Hy sal jou nooit verstoot nie. Hy sal jou nooit verlaat nie. En hy is die enigste ene. Ons as mens is dit voor baie, baie moeilik om iemand onvoorwaardelik lief te hê. Dis baie moeilik, maar ons gaan met sekerheid weet, ons hemelse Vader het ons lief met 'n ewige, onvoorwaardelike liefde. Met ander woorde, hy het ons so lief, there's no strings attached. Met ander woorde, hy is net lief vir ons. Dit is wat. Hoekom? Want ons is die kroon van sy skepping. Amen. Amen. Wie het jou duur gekoop? 1 Korintiërs 6:20. Want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Nou daar's nou dit wat ons nie so baie lekker verstaan nie. Want die menseregte wet wat uitgekom het en wat ingestel is, so is God heeltemal uit die vergelyking uitgehaal. Hy sê daarso, want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggame en julle gees. Wat sê dan daar verder? Aan wie behoort hy liggaam en hy gees? Dit behoort aan God. Met ander woorde, God kan met hy liggaam en hy gees doen wat hy dink goed is. Maar ons is nie altyd so tevrede met wat God doen met ons. Want ons het menseregte. Ons as mense het 'n reg. Lees jy ooit, het jy al ooit in die woord van God gelees, dat jy 'n spesifieke reg het? Nie eers die grootste gebod, julle weet dis 2, né? Die grootste gebod, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, met al jou mag, met al jou krag, met jou hele verstand. En die tweede ene wat gelyk is en wat gepaard gaan met die eerste ene is jy moet die naaste lief hê soos jouself. Sê niks van jou. Sê nie jy moet jouself hoorag as enigiemand anders. Dit sê nie jy moet jouself beter stel as enigiemand anders. Jy moet hulle met liefde beheer. Jy moet mense beter behandel as wat jy graag behandel sal wil word. Dit is nou maar so. Wie het jou duur gekoop? Jesus. Terwyl jy hom gehaat het hy al vir jou gesterf. Terwyl jy hom nie geken het hy al vir jou gesterf. Hy het jou gekoop. Hy het die prys vir jou betaal. Geen ander mens kan dit vir jou doen. Niemand, daar's niks anders, niemand anders wat dit vir jou kan doen. Dit was net God alleen gewees. Met jou duur gekoop, met sy seun vir my en vir jou gestuur, sodat ons die ewige lewe kan hê, sodat ons verlos kan wees van die kettinge van die sonde en van die kettinge van die Satan en sy demone op ons het. As ons kom en ons staan gebukkend elke keer oor iets wat 'n verslawing is, oor iets in ons gedagtes of oor iets wat ons doen wat ons nie veronderstel is om te doen nie, is dit ons eie stupidity. Dis ons eie onwisselheid. Hoekom? Want as die Skepper vir jou sê, ek het vir jou die prys betaal, jy is losgekoop, jy is losgemaak van al die bande wat die Satan op jou het. Vra vir my en ek sal vir jou gee die begeertes van jou hart. Vra vir my wysheid en ek sal dit vir jou gee, want ek is die aannemer van persoon.
Vra vir my, ek sal vir jou losmaak van die dinge wat jou vashou. Maar ek en jy probeer dit by onsself doen. Dis hoekom ons nie losgemaak kan word. Want elke keer draai ons maar terug na dit. Want dit is ons lekker om sonde te doen. Kom, dit is lekker, dit is so, dis hoe ons dit doen. Om in sonde te lewe is lekker. Dit is hoekom ons dit doen. Dit is hoekom ons neig daarna. Behalwe as die koning van die konings deel is van jou daglikse lewe van jou bestaan. Dan kom jy agter, die sonde is nie meer nou so lekker soos wat dit was. Amen. Hy het jou losgekoop. Hy het jou losgekoop en jou liggaam behoort aan hom en jou gees behoort aan hom. Wie laat alles te goede meewerk? Jy kan eers kyk op Ester. Op Ester 4 kan jy die storie van Ester onthou. Die mense het nie verstaan hoekom sy gevat is en in die koning se paleis ingesit is. Hulle het dit nie verstaan. Hulle het dit nie verstaan dat dit so werk nie. Toe kom Mordegai en hy verduidelik vir haar. En hy sê vir haar, dis waar hy ding vanaf kom. En die engel sê dit, you are born for such a time as this. Jy is daar gesit deur God, want hy het dit so beplan. Jy's daar sodat ons nasie nie uitgemoor sal word nie. En daar kom God en hy laat toe, laat alle dinge ten goeie meewerk. Wat ek probeer sê hierdeur, gaan na die volgende toe asseblief broer. Hy sê, ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles te goeie meewerk, vir hulle wat daar sy voorneme geroep is. Romeine 8:28. Kom ek vertel julle 'n storie. Daar's 'n vroukie wat op pad in die stad, sy's op pad daar op die rand, sy's op pad werk, sy's op pad werk toe en sy's in 'n ongeluk. En sy staan op kop 'n sny in. En die kar ongeluk. Die ambulans hulle is daar so en hulle vat haar te hospitaal toe en sy gaan heeltemal te kere daarso. Sy bekeer niks en al hierdie dinge. Nou sit sy daar op die hospitaalbed en sy wag nou dat hulle moet gaan vir 'n breinscan, want die dokter sê pas sy wil vir 'n MRI scan laat gaan om te kyk dat alles alright is en dat daar nou nie 'n foutjie gekom het met die stam van die kop en daai kaste dinge. Nee, maar dis nie so erg nie, dit het net 'n bietjie bloed, maar hy's lekker stukkend gestui en so dokter sê nee maar alright. En dit sit net daar so. Hoekom moet hierdie slegte ding nou met my gebeur? Toe hulle sê gaan vir die scan, sy kom terug. Kom die dokter na toe, hy sê, vat net nie so boek in jou oor. Is daar 'n gewas op jou brein so groot op hierdie stadium, so groot so net bietjie kleiner as 'n ertjiepit. Hy sê, ons sien dit nooit voordat dit te laat is. En dit is 'n ding wat ons nie in as 'n groter word. Dis 'n ding wat ons nie in kan opereer nie. Hulle noem dit 'n inoperable brain tumor. Dis 'n breingewas wat jy nie hulle kan nie opereer nie. En hulle kom daar so maak so klein snytjie in haar kop, hierso bokant daaroor, maak so klein snytjie, hulle vat daai ding en hulle verwyder dit en daar sal lewe gered. Nou wat gebeur ek? Toe sê sy self, ek is nou, God het my nou gewys, sê ek dit van die, sy sê God het my nou gewys, alle slegte dinge wat met my gebeur, is nie noodwendig sleg. Want die slegte ding wat gebeur het, was nou eintlik 'n goeie ding wat gebeur het. Ons het nou 'n bietjie ongemak gehad. Dit was nou nie lekker nie. Ek kan nou nie by werk uitkom nie, en my kar is nou stukkend. Nou moet ek praat met die versekering, en jap, al die goedjies wat ons mos altyd so sê. Maar daar kom God en hy gebruik die tegnologie, en hy genees daai vrou. Om vir haar te wys, jy's nie so oortrou so op die ding. Hoe gebeur hierdie slegte dinge? Dinge wat met my en jou gebeur, moet ons 'n klein bietjie verder gaan kyk. Hoekom sulke dinge met ons gebeur? Maar daar is altyd 'n les wat ons gaan leer in daai goedjies wat met ons gebeur. Want dit is wat God doen. God leer ons deur ons praktiese lewensverhale. Romeine 8:37.
Wie maak jou meer as 'n oorwinnaar? Hy sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Ons het ons liefde wat ons op ons voorstel. Ons is meer as oorwinnaars, ja. Wanneer is jy meer as 'n oorwinnaar? As jy gaan en daar's iemand, jy's ontwiks, jy's lekker vet soos ek, en lekker ontwiks, en iemand kom sê hierso, okay, luister hierso is 'n wedren hierso, die eerste prys is R1 miljoen, maar dit is 'n fucking stap wat hierdie ding gaan hardloop. Dan gaan hy na hardloop by die reis vir jou, hardloop by die reis, so hy skryf onder jou naam in, so hardloop by die reis, hy kry die prys, hy wen hom, hy kry die prys van R1 miljoen, en hy kom na jou toe en hy gee dit vir jou. Hierso is jou prys. Wat maak dit van jou? 'n Oorwinnaar. Maak vir jou meer as oorwinnaar, want jy het niks eers gedoen nie. En jy het die prys gekry. Dit is wat Jesus met ons gedoen het. Deur sy dood, deur sy liefde, deur sy opstanding, deur sy verlossing, het ons gekry meer as wat ons ooit verdien. Ek verdien niks, maar ek kry nog steeds die grootste prys denkbaar. Ek kry die ewige lewe. En dit maak my meer as 'n oorwinnaar. Ek is meer as 'n oorwinnaar in Christus Jesus. Wie se gedagtes is vol van jou? Kom ons gaan kyk. Efesiërs 1 vers 4 op. Hy sê, nou vra ek jou, wie se gedagtes is vol van jou? Psalmdigter sê, God dink aan jou elke oomblik. Hy skryf, elke oomblik, dag en nag, dink God aan jou. Elke oomblik, dag en nag. Hou in gedagte, God is nie vasgevang in 'n tydsgreep soos wat ek en jy vasgevang is. So God dink die hele tyd aan my en jou. Ons tel die sekondes, ons tel die minute, ons tel die ure, ons tel die dae, weke, maande, jare, dit is hoe ons gaan. Maar God het nie nodig om dit te tel nie, want hy is nie vasgevang binne in daai goed, so dis vir hom irrelevant. Wie se gedagtes vol van hom? Nou kom ons kyk, wie het jou geken voor die grondlegging van die aarde af? Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Voor die grondlegging van die aarde, voordat die aarde geskapen is, het God jou op jou naam geroep. Weet jy hoe amazing is dit? Dis iets wat ons nie kan comprehend, ons kan dit nie verstaan. Hy het Jesaja sê, hy het jou aan mekaar geweef, stukkie vir stukkie, met liefde, in die moederskoot, het hy jou, aan die geheimenis van jou moederskoot, het hy jou stukkie vir stukkie aan mekaar geweef. Dis amazing. Jy het nog nie eens geweet van hoe, toe weet hy al van jou. Jy was nog nie eers daar nie, toe weet God al van jou. Voor die grondlegging van die wêreld, het hy al jou beplan. En o ja, jy is gebore, ek is gebore vir tyd soos hierdie. En ek en jy is gebore vir tyd soos hierdie om te doen, op hierdie stadium van ons, hierdie tyd, te doen wat van ons verwag word, en dit is om disippels van die nasies te gaan maak. Om Jesus uit te leef. Om die koning van die koning alle eer te gee. Dit is waarvoor ons hier so is. Jesaja 49 vers 14 tot 16. Ken jy daar wat sê? Waar Sion sê, die Here het my verlaat en die Here het my vergeet. 15. Kan 'n vrou haar suigeling vergeet dat sy haar nie ontfermelike seun van haar skoot of skoon hulle se vergeet, nogtans, kyk, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalm gegraveer. Jou mure is gedurig voor my. My en jou se naam is in God se handpalm ingegraveer. Met ander woorde, elke keer as hy na sy hande kyk, verstaan, dit is fisies wat ons van praat. As ek die een waarvoor ek lief is, sy naam in die graveer, elke keer as ek na my hand kyk, my hande was, my hande afdroog, sien ek die naam. Hy is daar ingegraveer. Dit is wat God vir ons doen. My en jou naam is op sy handpalm gegraveer. Daar sê, ek het jou in die handpalm gegraveer. Amen. Wie wil ek weer? 1 Petrus 5 vers 7. Wie voorsien aan jou, of wie voorsien in jou nood, werp al jou bekommernisse op hom, want hy sorg vir jou. Dis een van my baie lieflike en liefling versie hier. Nie stres nie.
God is in beheer. Moet net nie so stres. Ja, maar ek stres nie. Dan kyk jy na jou naas en sien jy is stom opgevreet. Want ek doen dit want ek stres. Moenie bekommerd wees nie. Ek sal vir jou sorg. As die Here vir jou sê, moenie bekommerd wees, ek sal vir jou sorg. Hoekom is ek en jy dan bekommerd? Ek gaan nou weer vir jou sê, omdat ek en jy control freaks is. Ons wil alles in ons lewe self beheer. Daarom gaan ons, as daar nie bekommernisse is, dan is ons bekommerd omdat daar nie bekommernisse is. Want dan moet ons altyd iets wees om oor bekommerd te wees. Hoe is dit nou net ek nie? Of is julle nie bekommerd? Is julle bekommerd? Maar hoekom? Ek sou bekommerd en as bekommerd raak, dan vraag ek myself, hoekom is ek bekommerd? Die Here is dan beheer. As jy worry oor 'n bekommernis, wat omtrent jou worry gaan maak dat hy bekommernis weggaan? Hoe hy gaan weg omdat ons worry daaroor, nee. 99,9% van jou bekommernisse kan jy anyway niks aan doen, niks aan self doen. Dit is nou maar so. So of ons nou worry of ons nou nie worry. Ons kan niks daaraan doen. Of baie van die meeste van die kan ons niks omtrent doen. Hoekom worry ons al? Sien, ons is nie baie lekker nie. Iewers is daar fout. Stem julle nie saam? Want daar is iewers 'n fout. Ons bekommer ons te veel. Ek het 'n maagseer. Ek het hoë bloeddruk. Ek het hoë bloeddruk, by the way. Hoë bloeddruk, want ek ben bekommerd oor die toekoms. Ek ben bekommerd oor finansies. Dis hoekom mense hoë bloeddruk kry. Dis 'n autoimmune disease. Dis wat hulle doen. Ons sal eendag sal ek so wat weer die reeks hou oor hierdie tipe goed as ons 'n bietjie daaroor kan gesels. Bitterheid veroorsaak dat jy siek word. Onvergewensgesindheid veroorsaak dat jy siek word. En dis alles wat die Here vir ons sê, ons nie moet wees. Hy sê ons moet nie bekommerd wees, hy sal vir jou sorg. Hoekom nie? Want die volgende vers sê, julle moet waaksaam wees en julle moet bid, want julle teenstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en kyk wie wag en bid, jy kan gaan verslind. Want hy weet as ons fokus op die bekommernisse is, al is ons fokus van God af. Hy sê ons moet vergewe en vergeet. As ons dit nie doen, dan word ons siek. Dan word ons siek omdat ons nie vergewe en vergeet nie, en ons ontwikkel 'n bitterheid hierso, en dan begin ons nou siek word, en dan wonder ons hoekom ons siek word. Pastoor, jy asseblief my bid, want ek is siek. Hoekom is jy siek? Ek weet nie. Het jy onvergewensgesindheid? Ja, jy het daai mense te baie seer gemaak. Hoor julle wat ek probeer sê? Ons raak siek, die meeste van die goed, omdat ons nie luister wat sê die Here vir ons. Hoekom nie? Want dan ons wil in ons eie mens wees, wil ons opstaan. Kom ons kyk, Jesaja 46 vers 10. Wie verklaar die begin en die einde? Hy sê wat van die begin af verkondig is, die einde en van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie. Wat sê, my raad sal bestaan en al wat my behaag sal ek doen. Wat van die begin af verkondig die einde. Kyk goed. Wat van die begin af verkondig, Genesis 1 vers 1. Wat van die begin af verkondig die einde. Openbaring. Ons moet verstaan, die geveg teen die bose vir ons is klaar gewen. Dis klaar gewen. Ons verstaan dit nog net nie so lekker nie. My feit is klaar. As julle my nie glo, gaan lees Openbaring. En dan gaan jy sien, my wêreld, God is nog steeds in beheer. Want hy gaan die Satan vat, wat dink hy so groot en so goed, en so magtig. En hy gaan met die diepste duisternis in werk. En hulle sal met kettinge vasgemaak word, en daar sal 'n geween en 'n geknars van tande wees, tot in alle ewigheid. Hy weet hy gaan so doen, maar hy wil vir my en jou saamvat. Hoekom? Om die skepper te spyt, want ek en jy is die kroon van God se skepping. En
En hy wil hê ons moet saam met hom daar wees. Maar dan gaan ons vir God, dan gaan hy maak God seer daardeur, deur my en jou te gebruik. Die geveg is gewen. Hoe buig ons ons knie nog teen die Satan en teen die aanslag van die Satan. Fight is dan gewen. Ons het fout hoor, ons het rarig, ons dink ons is so slim, ons is net baie onwissel hoor. As dit kom met die dinge van die Here, is ons baie so slim. Of baie ontkennend. Want ons weet die goed, maar ons wil dit nie erken. Ons ontken dit liewerste. Die volgende ene. Psalm 8 vers 4 tot 9. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre wat U berei het, wat is die mens dat U aan hom dink, en die mensekind dat U hom besoek? U het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. Besef julle, as ons die woorde van die Here lees, besef julle dat ek en jy die enigste is van God se skepping wat 'n keuse het om God te dien. Besef julle? As ons wegdraai van God af, het ek en jy 'n keuse om terug te gaan na God toe, deur ons sondebelydenis te doen. Want hy sê in 1 Johannes 1:9, as ons ons sondes bely, is hy trou en regverdig om ons sonde te vergewe en ons te was van alle ongeregtighede. Die engele wat in opstand gekom het teen God, kan nie sondebelydenis gaan doen nie, want hulle het nie die keuse daarvoor. Ek en jy is die enigste, ons as mense is die enigste wese wat die keuse het om God te dien of weer terug te kan kom na God. Dis amazing, né? Dis amazing. Hy sê, U laat hom heers oor die werke van die hande. U het alles onder sy voete gestel. Kyk nou net hierso. God het die hemel en die aarde geskape, maar hy het vir ons die mag gegee om daaroor te heers. En by die way, gaan kyk net in die wêreld om jou, dan sien jy hoe maak ons droog met ons heerskappy. Met daai heerskappy wat vir ons gegee is. Hy sê, skape en beeste, die almal, ook die diere van die veld, die voëls van die hemel, die visse van die see, wat trek deur die paaie of die paaie van die see. Is ek en jy het beheer van alles. Ons het ons heerskappy oor die wêreld. Hoe hanteer ons die skepping van God? Eenvoudige ding. As ons ry en ek het nou koelrank gedrink of ek het nou ietsie geëet, 'n sweet of so, wat doen ons met die papier? Goed ja, ons het anders gaan sê, ja, ek sê dit in 'n sakkie, maar baie kere het ons dit verleer, dit so uitgegooi by die venster. En wat maak ons? Ons besoedel wat? Ons besoedel die wêreld. Waaroor ons heerskappy het. Met ander woorde, dit waar ons heerskappy het, is ons besig om self te kontrol te doen. Kom nou. Ek wil net sê, dat die Here vir die Jode gesê het, hulle mag ook nie mors in die larie, want hy loop tussen hulle. Ja. So as ek iemand 'n papier sien uitgooi of iets uitgooi, dan dink ek, vandag kom Jesus en dan wandel hy daar, waar ek hy papier gegooi het, dan is dit besoedel daar waar hy. So ons moet dit altyd onthou. Ja, dit is interessant, né? Dis waar wat die tannie sê, in die laar van die Jode het hulle getrek het. Hy sê, maar daar geen vullis, niks wat binne die laar is. Dit is alles by die kan die laar gewees het, en op 'n plek gewees het. Want God het in die dag het hy kom wandel tussen die Israeliete. That's amazing hoor. Jo. Die Here is so vol. Wie vergewe jou sondes? 1 Johannes 1:9. Daar is hy. As jy daar weer uitkom. Wil hy nie? Okay? 1 Johannes 1:9, ek het julle nou net gesê. Hy is getrou en regverdig, as ons ons sondes bely, sal hy ons sondes vergewe en ons skoon was van alle ongeregtighede. Jeremia 31:3. Wie sal jou nooit ophou lief hê? Daar kom hy nou weer daar. Die Here het my laat verskyn uit die verte. Ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. God het jou lewe met 'n ewige liefde.
'n oneindige liefde, 'n onvoorwaardelike liefde. Matteus 28:20. Wie bly by jou as almal jou verlaat het? En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Amen. Tot aan die einde van jou dae sal God met jou wees. Mense in jou lewe sal kom en gaan. Mense sal jou verlaat, hulle sal jou los, heeltemal alleen af. Maar God sal altyd by jou wees. Daar kom ons, wees altyd daar, of jy dit voel of nie. Wees altyd daar. Of jy dit voel of nie. 1 Petrus. As jy kom na my toe, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is, laat jy ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, heilige priesterdom, om geestelike offers te bring, wat aan God welgelukvallig is deur Jesus Christus. Kom na hom toe, die lewende steen. Ons moet na God toe gaan. Hy is daar. God is daar vir my en jou. Elke oomblik van die dag, elke oomblik van die nag is hy daar. Hy sal jou nooit versaak nie, hy sal jou nooit verlaat. Hy het jou lief met 'n ewige liefde, 'n onvoorwaardelike liefde. Hy het gekom en het jou so lief gehad dat hy sy enigste seun vir jou gestuur het en vir my, sodat die wat in hom glo 'n ewige lewe kan hê. Nie sal sterwe nie. Dis die liefde van God wat hy vir jou het. Nou vra ek vir jou, wie is in die hoof van jou lewe? Wie is in die hoof van jou denke? Wie is in die hoof van jou menswees? Wie is in beheer van jou lewe? Wie sal jou nooit verlaat nie? Wie sal jou nooit in die steek laat? Wie is daar vir jou? Maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak waar jy is nie, en maak nie saak op wat se plek jy nou in jou lewe is. As geen mens wat so altyd by jou kan wees. Maar ons Skepper is so by ons. En dit is wat ons moet in gedagte. Hy sal ons nooit verlaat en nooit versaak. Is dit nie wonderlik? Kom maar mense, is dit nie wonderlik? Amen. Ja, dankie Here. Kom, dankie Here. Dankie Here vir dit. Amen. Amen. Hansie, kan ons asseblief net 'n lekker liedjie sing, dat ons net vir Here kan dankie sê vir dit wat hy vir ons gee en wat hy vir ons doen. Asseblief. Asseblief. Dit is lekker om Here te dien. Amen. Dit is lekker om vir die Skepper te sê, hy is my Pa. Amen. Ja, ek dink net, die Skepper van die hemel en die aarde, kan ek vir Pa sê. Dis amazing.